Goeiemiddag, is Maritza van die Randfontein Herald. Vandag praat ons met François Pretorius. Hy is hier van Ben Morgenrood. Ons wil 'n bietjie hoor oor jou vandag, François. Vertel my 'n bietjie meer oor jouself. Ja, so ek bly vir die afgelope 2 jaar nou al in Randfontein. Ons het verhuis van Krugersdorp af. Huis gekoop in Randfontein en het altyd in die area gewerk en daai tipe van goeders en totdat ek by Ben Morgenrood hier in Randfontein begine werk het. En ja, ek moet sê dis nogal 'n aanpassing en half lekker hier in Randfontein. En sê vir my, wat is jou gunsteling kos? Is maar pizza. Pizza. Okay. Ja. En as jy al die geld in die wêreld gehad het, waartoe sou jy wil gaan vir vakansie? Ek dink definitief Rio. Rio was nog altyd 'n groot aantrekkingskrag en ja, ek dink dit sal Rio wees, hoor. Okay, en sê vir my, jy is betrokke met musiek. Vertel ons 'n bietjie daarvan. Ja, ek het in dis half 'n lang storie, maar kom ons maak dit kort. Ek is in 2011 is ek gediagnoseer met kanker en na kort tydperk met kanker, so 2 jaar met kanker, gestoei. Ek het nog altyd 'n voorliefde gehad vir sing en ou besef dan na die tyd jy moenie met jou gegewe talente mors nie. En ek het toe nou begine sing, kompetisie ingeskryf in Krugersdorp, dit het goed gegaan en na die kompetisie toe het ons begine met ons eie shows en daai tipe van goeders en so het ek by Ben Morgenrood betrokke geraak. Hulle is ook een van my borge en ek moet sê ek is baie gelukkig in daai opsig dat ek vir hulle werk ook. So dit help nogal in die sin van dat ek een van my borge werk, want hulle help my natuurlik ook met my bemarking. So ja, dis nogal lekker. Okay, en sê vir my, is jy getroud? Ek is as te ware getroud vir die afgelope 11 jaar. En ek moet sê my vrou ondersteun ook nogal my musiekloopbaan en ek moet sê dit as dit nie vir haar was nie, het dit nooit begin nie. Okay, en Frans, jou laaste vraag. As jy jouself 'n naam kon gee in Randfontein, wat sou dit wees? Gelukkig het ek myself klaar 'n naam gegee en my huidige bemarkingsnaam vir my musiek is Franna. Baie van die ouens ken my nou al hier as dit en dit het maar gekom deur baie van my vriende wat my daai naam gegee het en ja, toe dit nou maar gestick. Baie dankie, Frans, vir jou tyd.